Die oorwinning is vandag joune omdat jy hierdie een ding in jou lewe het. Hierdie een ding verander jou, dit skei jou tussen lig en duisternis. Dit is die een wat vir jou die deurbraak gee, dis die een wat vir jou guns bring. Dit is die een ding wat in staat is om oorwinning op oorwinning vir jou te gee. En hierdie een ding, sê die woord van die Here, jy het oorwin deur die woord van jou getuienis en die bloed van die lam. Dit is God se plan dat jy vandag oorwin deur die woord van jou getuienis en die bloed van die lam. Hierdie is die oorwinning. Die bloed van Jesus maak dat jy vandag krag ervaar, oorwinning ervaar, deurbraak ervaar, seën ervaar, want jy is nou eenmaal die geseënde van die Here. Jou getuienis, jou woorde wat jy spreek, wanneer jy amen sê, wanneer jy sê vir jou siekte, vir jou omstandighede, vir jou krisisse en sê, ek getuig vandag dat ek gaan oorwin deur die woord van my getuienis en die bloed van die lam. Wat kan staan teen die getuienis en die bloed van die lam? Die bloed van die lam het oorwin en het jou die oorwinning gegee. Mag jy vandag weet, jy oorwin, jy oorwin. Jy sê dit, jy verklaar dit, jy weet dit, want jy is nou eenmaal God se geseënde in Jesus se naam. Amen en God bless.